Welkom terug by ons. Dawie Klopper van PSG Wealth in Pretoria sluit nou by my aan as ons oor die ekonomiese mandaat en planne van Cyril Ramaphosa gesels. Hallo Dawie. Goeienaand, Divan. Dawie, die ANC wen 57% van die stemme. Ons weet ons het die internasionale beleggers nodig om hulle kapitaal na ons kant toe te laat vloei. Dink jy ons gaan presies dit sien op die oomblik? Ja, daar's eintlik nie 'n rede om dit nie te sien gebeur nie. 57% is waarskynlik wat almal verwag het omtrent die president behoort te kry. En as hy dan kry, dan kan hy aangaan en sy dinge doen, wat hy veronderstel is om te doen. So, as almal dan opgewonde is oor wat hy gaan doen, en hy moet dit nou nog eers doen natuurlik, dan kan die geld kom, en kan dit ons potensiële ekonomiese groei kom volg. So sê nou, hy het nou die mandaat van die ANC, want dis eintlik die mandaat wat hy nodig het, so hy het die mandaat van die kiesers, en nou ook natuurlik hopelik van die ANC. Wat is die eerste goed wat hy sal aanpak? Ek dink ons het al almal vir mekaar gesê, ons het dit nou al 'n geruime tyd gelees die afgelope tyd, daar is so 3 of 4 goed wat hy onmiddellik moet doen. Ons weet hy met die kabinet verklein, almal praat nou daaroor en wonder hoe gaan hy lyk die nuwe kabinet. Ons weet hy gaan moet binnekort 'n vervolging van 'n senior persoon wat dalk geïmpliseer was in die staatskaping moet plaas begin vind. Die staatsondernemings gaan moet uitgesorteer word, onder andere dan nou Eskom, want dit is 'n stukkie onsekerheid wat vir ons daar lê en loer. Wat gaan gebeur met Eskom? Gaan hy omval? Gaan ons weer beerkrag kry? Die klas van goed. Dit moet vinnig uitgesorteer word. Maar as hierdie goed in plek is, dan kan dinge gebeur in die land. Die feit van die saak is net, ons almal verwag dit, en ek is seker dat die president weet ook dat dit op pad is om te gebeur, dat almal dit van hom verwag. Wat gebeur as hy nie vinnig genoeg daaraan kan voldoen nie? As daar weer teleurstelling inkruip in sy plan en in sy spoed waarteen hy optree en hierdie prosesse wat gevolg word. Dit kan dan 'n bietjie ontwrigtend wees. Daar kan van hierdie stukkie euforie wat ons miskien nou alweer so op 'n manier begin in opbou, kan dan weer begin taan. Ja. Soos enige uitvoerende hoof het jy dikwels 'n baie goeie span. Nou die president moet op die oomblik gaan en oor die volgende 2 weke moet hy 'n kabinet gaan kies. Is daar enige verwagting van ons wat dink hoe hierdie kabinet dalk moontlik mag lyk? Goed, ek dink daar is verwagtinge daaroor, en ek dink van die verwagting sou wees is dat hy dit uit die aard van die saak baie kleiner moet maak, baie meer gefokus moet maak. Byvoorbeeld alles wat rondom finansies gaan, kan hy in een pos gaan saamvat. Hy kan sekuriteit in een pos gaan saamvat. Hy kan binnelandse sake met 'n klompie ander, soos onder andere toerisme, konsolideer. So daar's baie goed wat hy kan doen, en dan gaan hy met baie senior mense in daardie poste aanstel, wat die vertroue gaan wek by almal wat na Suid-Afrika kyk en sê hierdie Suid-Afrika het nou 'n kans om te begin werk. Ek wil praat oor beleidsvorming. Dit was definitief in Jacob Zuma se era 'n baie groot probleem, waar investeerders of die beleggers sê, ek weet nie eintlik wat die beleid is nie, of daar's 2 klomp teenstrydige beleide daar buite. Dit klink vir ons of Cyril Ramaphosa sê, nee, ek wil hierdie beleidsvorming konsolideer, of ten minste die uitvoering daarvan. Wat presies is die president se plan daar? Dit klink of hy dan 'n beplanningstipe van kommissie of 'n beleidsvormingskommissie as te ware by mekaar wil sit, mense wat kan dink oor hierdie goed, en vir hom dan kan advies gee. Dis 'n advieskomitee vir hom dan, wat hom dan kan lei om die regte goed te doen. Om juis hierdie goed wat ons nou oor praat. Kom ons, een van die goed wat ons vinnig kan regstel in die land is onder andere toerisme. Alles wat daar rondom moet gebeur, kan hierdie beleidskomitee dan vir hom help aan dink. Natuurlik moet die departement wat daarbey betrokke is ook daaroor dink, maar hulle kan met mekaar dan kommunikeer namens die president en kan 'n klompie goed begin gebeur. Ek wil praat oor Tito Mboweni. Hy het soort van onwillekeurig of teen sy sin eintlik in die pos beland. Wie anders kan moontlik die minister van Finansies wees? Ja, daar's nou baie beslis sprake dat Tito Mboweni nie wil weer minister van Finansies word nie. Miskien oortuig die president om tog nog aan te bly vir eers. Hy het baie goeie dink hy was 'n gewilde keuse toe hy nou wel aangestel geword het. Daar's sprake dat Barbara Krisi wel die minister van Finansies sou kon word. Die vraag is of sy genoegsame steun uit die ANC gaan kry om dan te kan doen wat sy moet doen. Sy het 'n goeie werk gedoen in die provinsiale administrasie van Gauteng. Sy het toekennings ontvang, sy is lank in die ANC, sy ken die werking van die ANC, so sy behoort eintlik 'n goeie minister van Finansies te kan wees. Dis 'n bestuurspos in 'n groot mate, en sy moet dan die departement kan bestuur, sy moet SARS kan bestuur, en 'n klompie ander goed natuurlik ook, en ek dink sy sou 'n goeie werk kan doen. Ja. Die president moet natuurlik beleggers se vertroue wen, maar natuurlik ook sakemense of entrepreneurs en dan ook verbruikers. Hoe kry die president die sake
sake eienaars aan sy kant. Ek dink beleidssekerheid is nou kritiek noodsaaklik. Almal wil weet wat is die beleid van die regering? Hoe lyk grond? Hoe lyk die ding van eienoomsreg? Is daar eienoomsreg? Word dit verseker? Gaan die gronddebat vinnig uitgesorteer word? Daar moet nie meer onsekerhede wees wat dit dan betref nie. As die buiteland enige onsekerheid in hierdie verband optel, dan vlug hulle weer 'n keer. En sodra hulle begin vlug, dan sien ons dit almal in die sakesektor. Sê dan maar, hoekom moet ons dan nou belê as die buiteland nie as jy wil belê nie, of wie ook al, weet, niemand gaan wil belê in 'n omgewing van beleidsonsekerheid nie. So dit is 'n ding wat hy baie vinnig, baie duidelik gaan moet uitspel en vir ons sê waantoe is hy op pad. En vir verbruikers, hoe kry ons hulle beursies oop? Jy sien nou, daar dink ek net, as ons dan nou op 'n situasie kan kom waar al hierdie sekerhede toetree, die rand versterk in daardie omstandighede, kan ons 'n situasie kry waar inflasie dan onder beheer bly, rentekoerse begin te daal, en die verbruiker vind dit is baie makliker om 'n bestaan te maak, en hy begin te spandeer, en hy is nie onseker of hy sy werk vir die volgende 5 jaar gaan hou nie, en hy kan ook medium termyn bestedingsitems begin aankoop. Dawie, baie dankie, interessante tye wat voorlê. Ons neem 'n kort breek en gesels net hierna met entrepreneur Henny Ferreira oor sy onderneming en die oplossings wat hy aan ander entrepreneurs bied. Bly waar jy is.